Goeiedag, ek is Christian van Sandwyk en ja, ek staan weer in vir my pa, maar vandag lees ons verder in 2 Petrus. Ek lees vandag 2 Petrus 1 vers 12 en 13. Dis waarom ek julle altyd aan hierdie dinge sal herinner. Al weet julle dit en al leef julle reeds noukeurig volgens die waarheid wat by julle is. Ek beskou dit inderdaad as my plig om julle hieraan te herinner, solank as wat ek nog lewe. Die tema is herinner jouself aanhoudend. Baie waarskynlik in die tronk, selfs terwyl hy hierdie brief skryf, weet Petrus dat hy op die punt is om te sterf. En hy gebruik watter lewe hy ook al oor het om te sê, ek weet jy ken hierdie goed, maar ek sal nie nalat om jou daaraan te herinner totdat jy daarin vas staan nie. As jy 'n sonndagskoolonderwyser, ouer, grootouer of enigiemand anders is wat in sy diens gebruik wil word, is dit 'n groot punt, want die sleutel tot bediening is om mense te herinner aan dinge wat hulle reeds weet. Jy sien, omdat ons gedagtes deur sonde geraak is, vergeet ons die dinge wat ons moet onthou en onthou die dinge wat ons moet vergeet. Daarom, jou taak as pa, oupa, enigiemand in gesag, is om dieselfde dinge oor en oor en oor te sê, totdat diegene in ons beheer daaraan gevestig is. Dit is nie hoeveel jy weet wat tel nie. Dit is hoe goed jy weet wat saak maak. Is hoe goed jy die basiese waarhede verstaan en hoe diep dit in die grond van jou siel insink. Mag jy 'n fantastiese dag verder hê.